Clive het so omgedraai en net, jy weet ek kon aan hom vat. Hy het net so omgedraai, so kop onder. Hulle leer mos om so te staan, hè? Ja. Soos engeltjies. Hy het net so omgedraai en gesê, I'm sorry. Toe sê Johan, dis nie sorry nie, as jy regtig jammer is, sal jy vergifnis in jou oë en jou hart en jou siel uitkom. Maar om net te sê, dit klink weer soos 'n gemanipuleerde, I'm sorry. Ja. Die 16de November begin die hofsaak nou, uiteindelik. Ja, die 16de November hoop ons nou, die regter is daar, want enigiets kan gebeur. Die regter kan siek word, sy advokaat kan weer uitstel of 'n ander kaart gooi, want hulle het regte, hulle het verskriklik baie regte, hulle het tot 'n stilswye regte. En so ons het glad nie idee wat om te verwag nie. En in die lig van wat met Oscar se hele hofsaak gebeur het. Selfde storie, soos ons verneem, die advokaat of die prokureur wat daai dag die saak waarneem, die een wat die beste prentjie vir daai regter kan stel, dis die persoon wat die saak beïnvloed, so glo ons sien dit. So ons hoop die regter kyk deur al daai feite met 'n regte oog, om hy om die uitslag te gee. Jy het nou 'n lang pad gewag, nee, dis nou al meer as 2 jaar, 2,5 jaar. Ja, 2 jaar, Mei, Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, ja, het gaan 'n jaar en 'n half wees. En wat ons ontstel het, verskriklik ontstel het, is dat ons na 3 maande moes hoor, Clive is uit op borg. Want ons was onder die indruk, ouers word geken in daai besluit. Geen besluit is met ons bespreek of genooi om daar te wees nie, niks nie. Hoe het julle daarvan uitgevind? Wel, een van Annchen se kollegas het ons ge-SMS om te sê of ons weet hy's uit. En ons was regtig so geskok dat ons dadelik begin rondbel het. Toe hoor ons by die ondersoekbeampte, hy is uit. En hy kon vir ons geen goeie verklaring gee hoekom hy borgtog gekry het nie. Hy's uit op R10.000 borgtog. That's it. Sure. Waar dit 'n moord was met 2 getuienisse wat dit sien gebeur het. So die ergste vir my was die feit dat toe ons nou hoor het borgtog gekry dat regter Sloppe het vir hom borgtog gegee op die feit dat hy 3 maande reeds in die tronk was op daai stadium wat hy gewag het vir 'n bed by Velkenberg. Maar die oorspronklike saak wat in was by die Landros gelas dat hy Velkenberg toe moes gaan vir observasie. Maar toe die verdediging appel aangeteken het in die Hooggeregshof by regter Sloppe, en Sloppe blykbaar gesê het, maar Landros is nie bevoegd om so vonnis te kon vel wat hy wel gedoen het nie. Want as dit was, dan was die saak nou al klaar. Want sedert hy in die Hooggeregshof aangehoor was, en dat hy wel 'n borgtog gekry het, is die saak elke keer uitgestel. So versoort dat ek uit radeloosheid vir advokaat Kok, direkteur van die vervolgingsgesag, in korrespondensie getree het om uit te vind, maar wat het hy wel gaan aan? Want die saak word uitgestel vir die simpelste goed. Ons het gehoor dat eendag is die Clive was altyd daar, maar die eendag dan is sy prokureur nie daar nie, of hy stuur sy verteenwoordiger, en so word die saak net uitgestel. So die saak van die streekhof geskuif en in die Hooggeregshof beland. So ons vertroue in die regstelsel op hierdie stadium is baie geknou, en ons kyk maar, ons hoop die regter gee, ons bid dat die regter objectiewe vonnis sal gee, want op die stadium is ons inligting van die advokaat dat hy dit gaan nie oor skuldbewys nie, hy het klaar skuld erken,
Dit gaan nou oor strafverswaring van ons kant af en strafversagtend van sy kant af. Dit gaan nou basies oor die straf. Mm. En dis die saak wat die 16 November gaan begin. Okay. So ons hoop nou maar net geregtigheid geskied en dat hy die regte vonnis kry. As jy 'n boodskap wil gee, as jy 'n boodskap kon gee vir julle dogter, wat sal dit wees? As jy nou met haar kon praat. Boodskap? My boodskap sou wees dat sy die stryd gestryd tot die einde toe. En ons bid regtig dat Clive tot bekering sal kom en dat hy kragtige getuienis in die tronk sal wees. Want dis wat Annchen gehad het. Nie dat hy in die tronk moet sit nie, maar dat hy die kragtige getuienis van die Here sal wees. Want dis wat sy tot eind uit vir hom probeer wat verstaan het. Daar is liefde in hierdie wêreld. Alles gaan nie oor, die wêreld is nie vol, die wêreld is vol slegte goed, ja. Maar die wêreld is nie, daar is nie paal net verwerping nie. Daar is liefde en dis 'n keuse wat jy moet maak as mens. En dis wat daarvoor sy geleef het. Ja, Ona? Ek sou wou sê, Annchen het met lipstick op haar spieël geskryf, God is writing me the best love story. En ek kon dit glad nie verstaan nie, maar ek verstaan dit nou. Want sy het God so lief gehad, dat sy so gehoorsaam was, dat sy nie judgmental was nie. Enige mens wat oor haar pad gekom het, het sy met liefde na hom gekyk, deur God se brilraam. En ek dink sy het vir Clive so hanteer, maar wat ek vandag wil sê is vir ouers daar buite, en vir jong mense wat in verhoudings is, wees versigtig, wees objektief, soek hulp. As jy in 'n verhouding is en jy sien rooi vlaggies, moenie dink dit gaan weg nie. Verhoudings is een van die moeilikste goed wat daar buite is, en niemand leer jou van verhoudings nie. So leer uit hierdie verskriklike tragedie wat gebeur het met Annchen en Clive, so ook Oscar en Reva, en Inge en Fred. Ek is seker dit is 3 van die verhoudings op die oomblik wat vir my uitstaan, waar hierdie pragtige meisiekinders in 'n verhouding was met mans, wat manipulerend, obsessief manipulerend en dreigend was. Hierdie meisies was nie gewoond aan daai tipe gedrag nie. So ek dink, ouers aan die een kant moet hulle kinders so groot maak, dat hulle, wys liefde en empatie met mense, maar trek jou streep, want daar is hulp vir mense wat kom gouer by hulp uit. Dis wat ek wil sê.